ek staan vanoggend voor julle met 'n saadsak vol saad. En ek glo dis goeie saad. En ek glo dat die Heilige Gees self die saad gaan plant vanoggend. Ek wil net vir julle versie in 1 Korintiërs 2 vers 1 Korintiërs 2 waar Paulus sê, ek kom na julle toe vol huiwering en bewus van my eie onvermoë. Dis wat ek vanoggend wil sê. Ek kom na julle toe vol huiwering en bewus van my eie onvermoë. En daarom kom ek vir julle met 'n eenvoudige boodskap sonder fancy leestekens. Maar kom ons bid net eers saam. Abba Vader, Here ons God, wat 'n voorreg om die lewende God te kan aanroep en u seën en u sorg oor hierdie dag af te pleit uit die hemel uit. Dankie vir die Heilige Gees wat in ons woon, wat dit vir ons moontlik maak om te sê, so sê die Here, Here. En ek kom bid nou, Here, ek wil eers vir myself kom bid, dat u my sal rustig maak, soos 'n kalm see, waar laagwater is. Dat al sal weggaan, dat die duiwel nie vrees of bewing of enige iets in my sal inplaas nie. En nou wil ek bid, Here, dat u elke een wat hier sit, sy ore sal oopmaak, sy gedagtes sal hokslaan, en dat elkeen wat hier is vandag, al is dit net 'n canola saaitjie, so klein, maar dat elkeen iets sal ontvang, wat hy sal saam kan vat na sy huis toe. Ons wil nie hier wees, en dit beteken niks nie. Here, ons wil hier wees, omdat ons vir u lief is, omdat ons meer van u wil leer, om ons toe te rus, om beter kinders van die lewende God te kan wees. Dankie, Here. Amen. Dis ook vandag Moedersdag. Die wat nog nie gesien het, Dani kan rustig draai gaan loop. Ons het vanoggend toe ons bid, het ek so gedink, God is mooi. Niemand sê dit ooit nie. Nee, ons sê God is goed en God is so, maar as ek daarna kyk, dan is dit vir my, God is mooi. En ons moet meer daai mooi in die lewe raak sien. Ek het vanoggend is dit alright as ek so beweeg? Ja. Ek het vanoggend, voordat ek vir julle nou kom sê wat die Heilige Gees aan my openbaar het om vir julle te sê, wil ek net vir die mammas wat hier is, 2 versies gee. 2 baie, baie belangrike versies wat julle lewe kan verander. Dankie nou nie. Die eerste versie is in Klaagliedere 2. Ek weet glad nie wat agter op die bord aangaan nie. Ek kan nie dit ook nog handle op my ouderdom nie. So ek kyk net vorentoe en ek kyk net hier. As daar iets uit lyn uit is, vergewe dit maar. Klaagliedere 2 vers 18 tot 19 staan. Moenie vir 1 oomblik ophou bid nie. Staan in die middel van die nag op en stort jou hart uit soos water. Steek jou hande uit na God en pleit vir die lewe van jou kinders. Is dit nie mooi, en ek lees dit sommer weer, maar ek sal nie. Psalm 71 staan daar, O God, moet my nie verlaat nie. Hoekom nie? Sodat ek aan die geslagte wat kom, van u magtige dade kan vertel. Hierdie 2 skrif gee 2 opdragte vir moeders vanoggend. Eerste een is bid, bid, bid. Wil jy om te bid vir jou kind, is soos om vir hom 'n belegging in die geestelike bank te sit. En as jy dood is, weg is, dan trek hy nog rente. Daar, met jou dood, gaan jou gebede nie weg nie. Met jou dood is daai gebede nog kragtig en kan nog geweldige invloed op julle kinders hê. Die ander is, moet nooit ophou om vir jou kinders te vertel en te leer van Jesus nie. Dis jou tweede belangrikste. Die bid is die heel belangrikste. Die tweede is, leer jou kinders van Jesus. Dan wil ek net gou vir die mamas bid. Here, dankie dat u die een is wat lewe gee. Dankie dat u die een is wat ons met die hand uitkies om 'n ma te kan wees, daai kosbare voorreg om 'n babietjie in jou hand te kan ontvang en te kan sien hoe hy groot word. Ek kom bid vanoggend vir elke mamma wat hier sit,
dat U vir hulle goddelike wysheid sal gee, dat U vir hulle vooruit met die Heilige Gees so sal toerus, dat hulle presies sal weet hoe om elke kind in elke fase van sy lewe te lei en te onderrig. Dan wil ek kom bid, ek weet hier sit mense wat vanoggend baie hartseer is, wat nie verhoudings het met hulle kinders en hulle dogters nie. Ek kom pleit, het vir Hagar gesê, I'm the God who sees. Wil U vanoggend vir hulle sê, ek is die God wat jou sien, ek weet van jou seer kry, en ek gaan dit verander. Dan wil ek kom bid vir mamas wat swanger is, ek weet daar staan, hulle sit 2. Dankie Here, Psalm 139 sê, U vorm die babietjie diep in die moederskoot, en dan sê die engels, what a creation. Ons bid U seën op elkeen van hulle af. Dan Here wil ons kom bid vir mamas wat so begeerte het, wat dag en nag huil by U, om swanger te raak, om die voorreg te hê om mamma te wees. En ek wil bid, Here, droog hulle trane af. En soos U vir Hanna en vir Sarah en Elisabeth en so baie ander vrouens in die Bybel geseën het en vir hulle die begeertes van hulle hart gegee het, dan vertrou ons U dat U ook aan hierdie vrouens die begeertes van hulle harte sal gee. Dankie Here wie U is. Wie U is vir mamas wat babietjies het, vir mamas wat kinders het, vir mamas wat graag kinders wil hê. U is die enigste God wat in dit vir ons kan help. Ons eer U. Dankie Here. Okay. Het hy afgeval? Ek kon nou nie verstaan nie. Hoekom val hy af? Dankie. Moenie dat die Satan hom weer afgooi nie. Een bietjie water terwyl ek hier onder is. Okay. Laat ons gaan. My boodskap vir die dag is Beyond the Label. Dit is die enigste Engels wat ek gaan praat. Ek moet vir julle sê, ek moet nog nie omgedraai nie, jy moet tweede kom. Ek moet vir julle sê, dat ek het hierdie thema gesteel by die Loslede dag van 6 September, vir die gestremdes, is mos, julle weet mos wat dit is. Hulle thema vir verjaar is Beyond the Label. Met ander woorde, sien die mens raak agter die reistool. En ek het toe gedink aan dit, en toe dink ek, ons kan so maklik vir Jesus 'n etiket opplak. Dit klink nou snaaks, maar ek dink met alle respek, kan ons soms vir Jesus 'n etiket, en dan kyk ons net vas na dit wat ons sien. Dit is wanneer ons staan by die feit, Jesus is my redder, punt. Ek soek niks meer nie, daar is niks meer nie. Dan plak ek 'n plakkertjie op van hy is my redder, en ek soek nie dit wat agter die plakker is nie. Hy is ons redder, dis waar, en dis wonderlik, maar hy is baie meer as ons redder. As ons regtig na Jesus gaan, as ons gaan vassteek by dit, dan gaan ons soveel mis. Kom ons lees daarom in die woord. Wie sê? Markus 8 vers 22, ek weet nie of dit op die bord is nie. Toe hulle na Betsaida aankom, het die mense 'n blinde man na Jesus gebring en hom gesoepat dat hy sy hande op hom moes sit en hom gesond maak. Jesus neem toe die blinde man aan die hand en lei hom uit die dorpie uit. Toe spoeg hy op die man se oë. Hy sit sy hande op die man en hy vra vir hom, kan jy iets sien? Die man kyk toe op en sê, ja, ek sien mense, maar hulle is baie dof. Hulle lyk soos bome wat rondloop. Toe het Jesus weer sy hande op die man se oë gesit en weer vir hom gevra, kan jy sien? Toe antwoord hy, sy oë het begin fokus. Ek het gedink 'n mens kan sommer daarin sit sy oë het begin fonkel, want ek dink dit het begin fonkel. Maar daar staan nou net, sy oë het begin fokus en sy gesig is volkome herstel. Hy kon alles baie duidelik sien. Nou is die vraag vanoggend, hoekom moes Jesus 2 keer sy hande op die man se oë gesit het? Almal van ons weet mos dat
Jesus met die klap van 'n vinger kon hy die man onmiddellik genees het. Ek het gedink aan 2 redes vir dit, en ek het geen teologiese bewyse vir die redes nie, dis nou maar wat ek sien. Die eerste rede is dat Jesus vir ons wil wys, moenie ophou met bid nie. As jy bid vir genesing, dan staan daar in die Bybel, hou aan met bid sonder moedeloos te word. Hou aan met bid vir genesing, dit gebeur nie altyd onmiddellik nie. Die tweede rede wat vir my baie belangrik is dat ek gaan hom nou lees, die geestelike waarhede word nie altyd dadelik verstaan en begryp nie. Dit gebeur nie onmiddellik nie. Jy kry nie onmiddellik al die kennis en al die insig nie. Dit is 'n groeiproses. Want net na hierdie wonderwerk, wat Petrus nou aanskou het, vra Jesus vir Petrus, wie sê julle is ek? En Petrus, in sy groot voorvarendheid en met groot oortuiging sê, Jesus, U is die Seun van God. En maar net 'n paar versies verder, die volgende versie eintlik, dan bevraagteken Petrus Jesus se plan. Jesus sê dan vir hulle, ek gaan ly en ek gaan sterf. En dan sê Petrus nee. Hy het die insig dat Jesus die Seun van God is, maar dis nog net 'n stukkie insig. Hy het nog nie die tweede deel nie gesien nie. Ons kan, as mens nou kyk na die feit dat Petrus hom 3 keer verloon het, dan bevestig dit, dat al het hy geweet dis die Seun van God, het hy nog nie die volle prentjie gesien nie. Ons kan maar amper sê, dis 'n wit en swart prentjie gewees, hy het nou nog nie die kleure mooi gesien nie. En dan in Markus 6, vra koning Herodes, nadat hy Johannes die Doper onthoof het, wie sê die mense is Jesus? Wie is hierdie man? Wie is hierdie man, Jesus van Nasaret? En die mense antwoord hom, hulle sê, hy is Johannes die Doper wat uit die dood uit opgestaan het. Ander sê hy is Elia, en ander sê hy is 'n profeet. Maar hulle was almal verkeerd. En dan met die intog op die donkie in Jerusalem, dan skree die skare, hulle gooi hulle klere neer en hulle skree, Hosanna, Hosanna. Hulle gee vir Jesus eer. Maar net 2 hoofstukke later, dan skree daai selfe mense, kruisig hom, kruisig hom. Nou vanoggend maak dit die regtig saak wat Petrus antwoord nie, dit maak ook die saak wat die skare antwoord nie. Wat regtig saak maak is, wat antwoord jy vanoggend? As die Heilige Gees vanoggend in jou hart kyk en vir jou vra, wie sê jy is Jesus? Wie is Jesus vir jou? Dan kan ons sê, Jesus is die een wat vir ons sondes gesterf het. Dis reg, maar dis net 'n halwe waarheid. Dis nie die volle waarheid nie, dis nie die volle prentjie nie. Jesus het vir ons baie meer gedoen as dit. Kom, ek gaan na 4 goedjies. Jesus het vir ons moontlik gemaak om 'n intieme verhouding met hom te hê. Jesus het dit vir ons moontlik gemaak dat ons die Heilige Gees kon ontvang. En Jesus het dit moontlik gemaak dat ons met vreugde kan leef, volle vreugde. En Jesus het vir ons moontlik gemaak dat ons kan goeie vrugte dra. Jesus het nog baie meer as dit gedoen, ons gaan nou nie daarna kyk nie, maar hy is ook die een wat vir ons intree, volgens Hebreërs ergens, as voorspraak by God. En hy is ook die een wat vir ons die ewige lewe, dat ons deur hom die ewige lewe kan kry. Ek wil vanoggend in die eerste plek praat oor die verhouding met God, wat Jesus kom bewerk het, wat Jesus die deur vir oopgemaak het. Ek wil net duidelik noem, dit gaan nie oor jou nie, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor God, wat vir jou so lief is, dat hy 'n verhouding met jou wil hê, en daarom het hy vir Jesus gestuur. Die kruis is nie net 'n genade om die hel te spring nie. Die kruis is God se guns oor jou, dat jy in 'n noue verbinding, 'n intieme verhouding met God kan lewe. God ken jou, hy ken jou hart, hy het planne vir jou lewe. In Johannes 14:7 sê Jesus, as julle my ken,
sal julle die Vader ken. So, en die ken is twee. Jy sal die Vader ken, maar die Vader ken jou reeds. God wil hê, jy moet soos Henog met hom wandel. God wil hê, jy moet soos Moses, face to face, naby verhouding, God wil hê, jy moet soos Moses met God gepraat het as 'n vriend. En ons kan dit doen, deur Jesus, want Jesus sê, in Johannes 4 vers 6, ek is die weg en die waarheid. Niemand kom na die Vader toe buiten deur my nie. Die teenoorgestelde sê, beteken, almal wat na die Vader toe wil kom, kan dit doen deur my. En dit is wat hy vir ons kom moontlik maak het. Terwyl Jesus vir ons sondes aan die kruis gesterf het die voorhangsel van die tempel geskeur. Dit was 'n vreeslike dik gordyn. Ek gaan nou nie in daaroor ingaan nie. Maar dit is 'n simbool gewees, hy het van bo na onder geskeur, van die hemel na die aarde toe geskeur. Maar dit is 'n simbool van dat die skeiding tussen ons en God is afgebreek. En as ek nou nie 'n begeerte het om God beter te leer ken, of 'n begeerte het om te groei in my verhouding met hom nie, dan kan jy sê, jy hang die voorhangsel terug. Jy bou 'n muur op. Jy maak die skeiding weer 'n skeiding. Dit wat weg is, bring jy weer terug. Jesus is dus ons redder, né? Maar hy is ook een wat vir ons moontlik maak om elke dag naby God te leef. Ons kan vandag 'n intieme verhouding met God leef, maar nog steeds is daar soveel kere wat God vir ons vra. Hoekom is jy so bang? Vertrou jy my nog steeds nie? Ek moes hierdie week hierdie vraag 'n hele paadjie geantwoord het, as die bangheid so kom. Die tweede voordeel, hoekom Jesus na die wêreld vir ons 'n voordeel van sy koms, is die gee van die Heilige Gees. Die uitstorting van die Heilige Gees is 'n direkte gevolg daarvan dat Jesus dit vir sy Vader gevra het. Dit was vir my 'n persoonlike openbaring. Ek het dit al baie die versie gelees wat in Johannes 14:6, wat Jesus sê, ek sal die Vader vra. Maar ek het dit nog nooit geklik nie. Dat Jesus het vir sy pa gevra. Ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander raadgewer, die Heilige Gees stuur. Dan staan daar ook, hy sal nie laat ons weeskinders agtergelaat word nie. Hy sal die Vader vra, hy sal vir ons 'n raadgewer, die Heilige Gees, 'n helper. Dit kan ook vertaal word as die een wat langs jou staan. So, vir my was dit net, wow, Jesus het gevra vir die Heilige Gees te kom. Dan is daar ook 'n ander versie wat sê, wanneer die Gees kom, sal hy julle in die volle waarheid onderrig. Dit staan in dieselfde Johannes 14 vers 26. As ons sê, om Jesus is my redder, is net 'n halwe waarheid. Nou, dan kom hierdie versie, en hy sê, die Heilige Gees sal jou lei in die volle waarheid. Dis die waarheid van die dieper manier van God se dink, en van God se manier van doen. Dit is die funksie van die Heilige Gees. En dan het ek mos nou gesê, dit gebeur nie onmiddellik nie. Dit is 'n groeiproses, dit is 'n leerproses. Dit is soos 'n kind wat graad 1 toe gaan. En as hy nie die ABC leer, gaan hy nooit matriek kom nie. So dis presies dieselfde. Dis 'n leerproses en dis 'n groeiproses. Het jy al gedink hoe arm sou ons gewees het sonder die werking van die Heilige Gees? Dink maar net aan al die gawes van die Gees. Profesie, gesondmaking, onderskeiding, en dan ook nog meer, dink aan die vrug van die Heilige Gees, wat in ons lewe moet wees. Vriendelikheid, selfbeheersing, vreugde, liefde, al daai goed is vrug wat die Heilige Gees vir ons gee. En sonder dit sou ons niks gewees het nie. Dan is dit 'n ander versie, ek gooi julle 'n bietjie dood met versies, maar ek het gedink, ek wil sê wat die woord sê. So elke versie wat ek vir julle gee, kom uit die woord uit, ek wil nie sê wat ek wil sê nie.
Okay, die ander een is Romeine 8:26, wat ek glo julle almal ken. Die Gees van God help ons ook as ons bid. Ons weet nie altyd wat en hoe ons moet bid nie, maar die Gees self neem ons gebede op na God toe. Hy verander dat ons gebed volgens God se wil by hom, ek wil amper sê by hom uitkom. Maar wat ook belangrik is, hy bid nie vir jou nie. Jy kan nie sê, ek gaan nie bid nie, want die Heilige Gees bid vir ons jou, vir my. Hy bid nie namens jou nie. Hy ondersteun net jou gebed. Daar staan met versigtinge, ondersteun hy dit wat jy vra. En nou wil ek vir julle een storieetjie vertel, is al storieetjie wat ek gaan vertel. In 1995 se kant daar, aan die einde van die 1990s, was ons een keer op 'n sending uitreik Mosambiek toe. En julle wat nou so oud is soos ek sal onthou, daai tyd was daar 'n groot oorlog in Mosambiek, burgeroorlog, en al die brûe is opgeblaas. Daar is nie die paaie, dit het baie sleg gelyk. En ons was dom genoeg om te dink ons gaan met ons Volkswagen Caravelle Kombi in Mosambiek inry. En ek onthou een aand baie spesifiek wat ons weer gekom het, dit was al so skemer. Dan kom ons by die rivier en daar is 'n bruggie. Dan gaan die karre gaan maar so af en dan gaan hulle deur die rivier aan die ander kant op. Die ouens met die 4x4 doen dit lekker vinnig, niks moeilikheid hê. Ons het 'n Caravelle Kombi. Toe staan ons vrouens toe op die wal in 'n kringetjie en ons bid, en die manne skuif klippe en hulle gooi klippe in dat die kombi kan deurkom. En ek onthou spesifiek dat ek gebid het, Here, help ons dat ons deur die rivier kom soos U die Egiptenare deur die Rooi See gehelp het. En toe die volgende dag, toe ek weer daaraan dink, toe dink ek, as die Here my gebed verhoor het ons almal verdrink. Want die Egiptenare is nie deur die see nie. Dis die Israeliete wat deur die see was. Maar dit is wat die werking van die Heilige Gees is. Toe's daai gebed bo kom, toe sit nie meer die Egiptenare nie. Toe sit Here, help hier vir ons, dat ons soos die Israeliete deur die rivier kan kom. Okay. Voordat Jesus opgegaan het na die hemel, het hy vir ons 2 beloftes gegee. Die een het hy gesê, ek sal vir julle die Heilige Gees gee wat uitgesort sal word. Die tweede een was so mooi, het hy gesê, ek gaan na my Vader toe om vir julle plek voor te berei. En as ek klaar is, dan kom ek terug om jou te kom haal. Hy maak vir ons 'n blyplek gereed. In 2 Korintiërs 1 staan daar, God het die Gees in ons harte gevestig as 'n deposito. Dis 'n waarborg vir alles wat ons nog gaan gee. So die Heilige Gees is die deposito, wil ek amper sê, van die ewige lewe, van wat hy ons nog gaan gee. Die feit dat die Heilige Gees uitgestort is, moet maak dat ons geen rede het om te twyfel of Jesus weer gaan kom en of ons die ewige lewe het nie. 2 Korintiërs 1 staan daar, die Seun van God, Jesus Christus, is 'n ja en amen op al God se beloftes. In hom het God se ja plaasgevind. In Jesus, deur Jesus, is al die beloftes wat in die woord is, waar. As God 365 keer in die Bybel sê, vir elke dag een, moenie bang wees nie. Ek is by jou. Dan is dit waar, want die woord van God sê, in Jesus het die ja plaasgevind. Dit moet ons oortuig, verseker, dat elke belofte kan ek aan myself toeëien. Dis nie net vir daai een en daai een nie, dis ook vir my. Jesus het vir ons 'n nalatenskap gelos, die Heilige Gees, wat saam met ons gees uitroep, Abba Vader. Moet nooit die krag van die Heilige Gees onderskat nie. Kom ons gaan weer terug na Petrus toe, met sy halwe waarheid.
Eers sy halwe waarheid en toe 3 keer van Jesus verloon. Toe kom die krag van die Heilige Gees in hom. En dan in Petrus, is Petrus in Handelinge 2 staan Petrus op, ek dink voor 4 of 5.000 mense. En hy staan regop. En hy praat met 'n harde stem. En hy verkondig sonder enige vrees die woord van God, wie Jesus is. Wat is die verskil tussen punt A en punt D? Die Heilige Gees, die krag van die Heilige Gees. En dis vir almal van ons tot beskikking. Daar's 'n mooi versie, maklik om te onthou, 1 Johannes 4 vers 4, wat sê, hy, die Heilige Gees, wat in jou is sterker as die Satan wat in die wêreld is. Leer daai versie, en as daar in die situasies kom, dan kan jy sê, hy wat in my is baie groter as wat die Satan is. Hy wat in my is, maak dit vas, gebruik dit, want dis 'n belofte wat die Here gee, en ons moet ons sê, Jesus is die ja op die beloftes. Dan nog ene, Efesiërs 1 vers 19, skryf Paulus in Efesiërs, mag julle insien, hoe groot en enorm groot, ja, insien hoe enorm groot die krag is, wat in ons werk. Nou vir dit is dieselfde krag, wat Jesus uit die dood uit opgewek het. Hierdie versie sê, hoe enorm groot die krag is wat in ons werk. Die krag wat in my werk, kan dooies opwek. Ek sê nie so nie, die woord van God sê so. Dit laat ons 'n bietjie dink, ons wat so dink, ons is niks werk nie en ons kan niks doen nie. As jy die Heilige Gees in jou het, ja. Ok, die volgende enetjie waaroor Jesus gekom het, is dat ons blydskap kan hê in hom en deur hom. Ek dink blydskap is een van die grootste uitdagings vir 'n gelowige. Ons laat so maklik goed rondom ons blydskap knoppie op en afdraai. Nee. Maar goddelike blydskap is 'n blydskap wat van die Heilige Gees afkom. Dis 'n vrug van die Heilige Gees. En dit gaan verder as net 'n gevoel van emosie en happy. Dit gaan oor ietsie binne in jou. Jesus beloof, Johannes 16 vers 22, julle harte sal oorloop van blydskap. Dit sal oorloop van blydskap. En niemand sal dit van julle af kan wegneem nie. Nie omstandighede nie stout kinders nie droogtes nie planters wat vashaal nie, niks. Boet ons vreugde, ons blydskap weg te vat nie. En dan die ander versie 17, Johannes 17:13 sê Jesus, ek sê dit vir julle, sodat julle my blydskap in al sy volheid kan ondervind. Nie bietjie blydskap, wat soos 'n flikker lig aan afgaan nie. Nou, in sy volheid is die blydskap binne in ons. Romeine 8:35 skryf Paulus, al is daar vervolging, al is daar hongersnood, al is daar siekte, ons is meer as oorwinnaars in Jesus. Nou die oorwinning moet mos vir ons blydskap bring. Hierdie vir die seuns wil ek gou sê, hierdie oorwinning moet vir jou meer blydskap bring as die wen van die wêreld rugbybeker. Want môre verloor jou span weer, dan is jou blydskap gone, weg. Maar as jy blydskap vind in Jesus, dan is niks wat rondom jou gebeur, kan dit wegvat nie. Want dit is net tydelik, die wêreldse blydskap is net tydelik. Die belangrikste hier is dat ons harte moet oop wees, sodat jy my blydskap in al sy volheid kan ontvang. Jou hart moet oop wees, om God se blydskap te ontvang. Dink maar aan Paulus en Sila. Hulle deure oopgesing. Dink net daaraan hoeveel deure kan ons vir ons kinders dalk oopsing as ons met blydskap lewe. Een van my gunsteling versies is Jesaja 12 vers 2. As julle onthou, Ernie het so rukkie terug het hy gepreek oor
is jy 'n drein of is jy 'n fontein? Onthou julle? Nou ja, hierdie versie sluit daarby aan. Jesaja 12 vers 2. Julle sal met vreugde skep uit die fontein van redding. As ek gered is, dan is daar in my 'n fontein van vreugde. En ek kan dit gaan skep. Ek kan leef in daai vreugde. Ek het 'n stukkie gelees van wat is die definisie van vreugde? Dis die lig in jou oë wanneer jy praat van dit wat jou hart laat sing. Dis die lig in jou oë wanneer jy praat van dit wat jou hart laat sing. Wat laat ons harte sing vandag? As Jesus ons harte laat sing, dan sal ons 'n lig in ons oë hê wat mense aanraak. Ons sal anders te wees, omdat ons permanente vreugde het. Goed, die laaste rede wat ek vandag oor wil praat, van Jesus koms na die aarde, is sodat ons kan en moet vrug dra. Johannes 15:5 sê, ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie aan my verbonde bly, en ek aan hulle dra baie vrug. Sonder my kan julle niks doen nie. Vers 16 sê, dis ek wat julle uitgekies het en aangestel het om goeie vrug te dra. Wat 'n vrug? Vrugte wat God eer. Nog 'n versie wat julle moet gaan leer, die wat hom nog nie ken nie. Ek dink dis die eerste versie wat ek in my lewe uit my kop het geleer het. Dis amper die enigste wat ek nog onthou op Matoma. Efesiërs 2 vers 8. Julle is gered uit genade deur die geloof. Daarom het julle geen rede om hoogmoedig te wees nie. God het jou kom nuut maak. Nou is die vraag, hoekom sal God my red uit genade? Hoekom gee hy vir die genade? Hoekom gee hy vir die geloof? Hoekom maak hy my nuut? Die antwoord vind ons, daar is vers 8, die antwoord vind ons in vers 10. Daar staan, sodat julle die goeie werke wat hy vir jou bestem het, kan uitleef. Dit is hoekom God jou gered het. Nie om jou hemel toe te vat nie, maar om jou besig te hou hierso, met die goeie werke wat hy vir jou bestem het. En elkeen van ons het 'n verskillende werk wat ons moet uitlewe. Goeie vrug en goeie werk is dieselfde, maar dis nie ek het dit op 'n stadium gedoen tot ek aangespreek is daaroor, 'n lysie gemaak. Okay. Ek moet dit doen, ek moet vir daai ene koek pak, ek moet vir daai ou tannie gaan kuier, ek moet dit doen, ek moet dit doen. Dis nie wat dit is nie. Dis nie 'n lysie maak nie. Goeie werke is 'n manier van leef. Dit moet in jou wees. Dit moet jou tweede natuur wees. As jy op in 'n situasie kom, dan moet jy nie kan dink, wat moet ek nou doen nie. Dit moet van self daar wees. Want die Heilige Gees is mos in jou, om vir jou te wys wat jy nou moet doen. Soos ek gesê het, sonder om te dink. Dan 'n ander versie, wat ook vir my nog 'n bietjie skokkend is, wat julle miskien ook ken, Jakobus 2 vers 26. Jakobus 2:26, daar staan, 'n liggaam wat nie asemhaal nie is dood. Net so is die geloof wat nie oorgaan in dade nie, dood. So as jou geloof nie uitvloei, as daar nie dade uit jou geloof uitgroei nie. As jy sê Jesus Christus is die Seun van God en hy het vir my sondes gesterf, dan het ek die geloof, maar dan moet ek dit gaan leef. Anders gaan dit dood. Dit moet deel van jou lewe wees. Goeie werk kan ons nie red nie, moet my nie verkeerd verstaan nie. Maar dis 'n advertensie van wie is ek? My dade. Ek dink Paulus sê ergens, wys my jou dade, so iets van die aard. En ek sê jou my geloof wys, ek dink dis ook aan Jakobus, dan is seker hy wat so sê. Maar jou dade moet wys dat jy kind van die Here is. Dit kan jou nie red nie, maar dis 'n advertensie van wie jy is, kind van God. Die hoofdoel van ons lewe moet wees om so te leef dat God stil tevrede met jou kan wees. Dit staan in Sefanja 3. Ons moet so leef dat God stil tevrede kan wees met ons.
En dan 'n ander versie wat ook vir my besonder is, so aansluit, is Filippense 2 vers 13. Dit is God wat jou gewillig en bekwaam maak om te doen wat hy graag wil hê. En hier's nou my Engelse sinnetjie. Implanting within you the passion to do what pleases him. Hy sal 'n passie in jou inbou to do what pleases him. Maar ook in ons vrug dra, gaan dit, as mens nou so praat, dan dink ek, ek moet. Dit gaan nie oor jou nie. Die fokus moet nog steeds God wees. Want hy sê in sy woord, so ver julle dit gedoen het, aan een van die geringstes van die mense, het julle dit aan my gedoen. So jou werke moet God eer. Dit moet nie jou eer nie. OK. Ek gaan saamvat, maar ek is nog nie heeltemal klaar nie. Jesus koms na hierdie wêreld, het dit vir ons moontlik gemaak, om 'n intieme verhouding met God te hê, om die Heilige Gees te ontvang, en om met goddelike blydskap te kan leef, en om goeie vrugte te dra. Ek kan nou hier sê amen, maar dan doen ek julle onreg aan. Ek moet vir julle sê, daar's 'n waarskuwing in Markus 4 vers 23 tot 25. Die ou vertaling het gesê, die wat het, sal ontvang, en die wat nie het nie, sal weggeneem word, ook dit wat hulle het. Toe ek kind was, het ek gedink, dis am snaaks, die arme mense, die bietjie wat hulle het, gaan weggeneem word. En die ryk mense gaan net nog bykry by hulle rykdom. Maar dis glad nie wat hierdie skrif beteken nie. Ek lees vir julle 'n ander vertaling van dit. Hoe meer julle luister, hoe meer sal julle verstaan. En julle sal nog meer insig ontvang. Met ander woorde, hoe meer jy met God se woord besig is, hoe meer sal jy dit verstaan en hoe meer insig sal jy ontvang. Dan sê dit in dieselfde skrif vers 25, maar wie dit nie doen nie, van hulle sal die bietjie begrip wat hulle het ook weggeneem word. Ons kan nie dit latent laat lê nie. Dit wat die Heilige Gees in ons vir ons openbaar, moet ons gaan ondersoek. Ons moet honger wees na die woord van God en kennis van God. Daar is so 'n ander mooi versie in Jesaja 50 vers 4 wat sê, elke môre maak hy my wakker om te luister soos 'n leerling moet luister. En een van die Engelse taalversies sê, do not pull the covers over your ear. Moenie as jy wakker word in die oggend, kombers oortrek sê, ek gaan nog 'n bietjie lê. Staan op, want God sê, ek maak jou wakker, want ek wil vir jou leer. Daar, Jeremia 33 vers 3, maklik om te onthou, Jeremia 3:3. Beloof God, en ek wil weer sê, in Jesus is dit mos waar, sê hy, vra my, en ek sal jou vertel van groot en ongelooflike dinge waarvan jy nog niks weet nie. Sjoe, God wil vir ons vertel. Dis vir my so jammer dat baie mense wat deur God uitgekies is om sy kinders te wees en in die volheid te lewe, dat hulle nooit daar kom wat hulle vra, Here, Abba Vader, ek wil weet van die groot en die onverstaanbare dinge waarvan ek nog niks weet nie. As ek net vanoggend dit in julle kan los, daai honger na die groot en die onverstaanbare dinge wat ons nog niks van weet nie. Die Here het vir my 2 prentjies gegee vanoggend. Eerste prentjie wil ek sommer vir die mamas sê. Ek het gesien 'n ysberg. Die tip van die ysberg steek bo kan die water uit. As ons dink Jesus is net ons redding, dan sien ons net daai puntjie raak. Maar onder die water is daar soveel rykdom wat ons uitmis. En ek wil vir die mamas vanoggend sê, moenie vir jou kinders net die tip van die ysberg leer nie. Moenie net vir hulle sê, jy moet jou hartjie vir Jesus gee, nou is jy gered nie.
Ontdek saam met jou kind, trek aan jou baaibroek. Wat is daai goed wat hulle so ons sê, jou pak, wat se pak het ook al, jou duikpak. Trek aan jou duikpak. Vat jou Bybel. En gaan ontdek daai saam met jou kind, daai wat onder die water is. Vir die manne het ek 'n prentjie gesien. Dis is om sê nou maar die Comrades te hardloop, né? Nou hardloop jy tot by die eerste waterpunt. Sjoe, maar dis lekker koel te boom. Die mense is vriendelik. Hier's lekker water. Ek gaan nou net hier bly sit. En dan as die reis verby, dan gaan jy huis en sê, ja, ek het dan my Comrades gehardloop. Jy het nie die Comrades gehardloop nie. Jy het uitgemis op soveel meer. Jy het uitgemis op kameraadskap van mense wat langs jou is, wat jou bemoedig. Oor die aanmoediging van die skare langs die pad. Jy het uitgemis om die paviljoen in te kom. Daar by gras te hardloop en oor te gaan voordat die geweer skiet. Moenie net in jou geestelike lewe kom tot by die eerste boom en dan parkeer jy jou daar nie. Daar is soveel meer. Ek sê baie vir my kinders, there must be more. Daar moet meer wees as wat ons op die oomblik het. Ons het vanoggend, elkeen van ons het 'n keuse. Ons kan die Heilige Gees toelaat om ons te onderrig in wie Jesus regtig is. Of ons kan tevrede wees by die feit dat Jesus vir my gesterf het en niks meer nie. Maar dan sien jy mense vir bome aan. So elkeen van ons moet vanoggend besluit, wat kies jy? Die meer of die bietjie? Ons gaan nou nagmaal gebruik, as julle dit reg kry. Dan gaan ek bid en dan gaan ons die nagmaal gebruik. En Kobus, ek weet nie of jy vir nog 'n liedjie het nie, maar ons wil daai ander liedjie weer sing wat ons laaste gesing het. Hoor hy my? Het jy nog 'n liedjie of kan ons daai ander een weer die laaste enetjie weer sing? Het julle aan een wonderlik. Hulle weet hoe, hulle is voorberei. Hulle lampies is vol olie. OK. Kom ons bid net saam voor ons die nagmaal gebruik. Abba Vader, lewende God, enigste God, wat vir ons so lief is, dat U vir ons met die hand uitgesoek het, om te kan sê, jy is my kind. Skus Here, wat ons dit so maklik min maak, dat ons dit so maklik gering ag. Ek kom bid, Here, dat U in my hart, in elkeen se hart wat hier is vanoggend, 'n vuur sal aansteek, 'n vuur van honger na U woord, dat ons nie tevrede sal wees met die melkkos nie, maar dat ons werklik sal kom by die vaste kos, daar waar die groter vreugdes is, daar waar die groter teenwoordigheid is, daar waar die groter seën is. En as ons nou nagmaal gebruik, dan is ons woorde te min om vir U te sê, dankie Jesus. Dankie vir alles wat U vir ons kom doen het, vir alles wat U vir ons kom gee het. En as ons die broodjie en die wyn drink, dan wil ons dit doen tot eer van U. Ons wil dit doen met harte wat oorloop van dankbaarheid. Teenoor God, maar ook teenoor die Seun van God en teenoor die Heilige Gees wat met sy volle krag in elkeen van ons bly. Dankie Here. Ek lees vir ons in Markus 14. Toe breek Jesus die brood in stukke en gee dit aan sy disippels met die woorde: neem en eet. Dit is my liggaam. En net so het hy ook die wyn geneem, dit vir hulle gegee om te drink. Toe sê hy vir hulle, dit is my bloed, wat die verbond tussen God en sy kinders verseël. Dink mooi daaraan as jy die nagmaal gebruik, want dit was 'n groot prys wat Jesus kom doen het, en ons moet dit nie gering ag nie. As ek nou sê amen, ek het vanoggend daaraan gedink, dan moet ek eintlik sê, Here, laat dit so wees. Want dit is wat amen beteken. Dat as ons die brood vat en die wyn vat,
dat ons werklik dit sal doen met 'n diepe ontsag van wat dit Jesus gekos het om vir ons kinders van die lewende God te maak.